In Suid-Afrika het 'n beperkte lewensverwagting of leef met 'n lewensgevaarlike siekte saam. Die Stepping Stone Hospice in Alberton in Gauteng bied sedert 2013 sorg aan volwassenes met terminale siektes. Maar danksy 'n fondsinsameling ter herinnering aan hul jong pasiënt wat op 11-jarige ouderdom gesterf het, het hulle nou ook 'n eenheid wat spesiaal vir kinders ingerig is. Tarsha Burger bedryf die Stepping Stone Hospice in Alberton al 11 jaar lank. Sy het dit gestig na haar eie pynlike ervaring met terminale siekte in haar familie. My dogter het 'n verskriklike lyding gehad. Sy het onuithoubare pyn gehad. En sy het op 'n stadium besluit dat sy gaan nie meer verdere intervensies hê nie. En 2 maande voor haar dood het sy my laat beloof dat ek 'n hospice sal begin, dat niemand weer sal ly soos sy gely het nie. Stepping Stone se nuwe kindereenheid met 10 beddens is vernoem na Martelies Meeker, wat op 11-jarige ouderdom aan kanker oorlede is. Haar ma, Marita Meeker, het na haar dogter se dood gehelp om die nodige fondse in te samel om die eenheid op die been te bring. Pasiënte kom in vir drie redes. Hulle kom in vir pynbeheer of simptoombeheer. Hulle kom in om die familie 'n breek te gee, want dis baie baie vermoeiend om na 'n baie siek mens te kyk. En aan die einde van lewe is daar partykeer, het hulle spesiale medikasie en gespesialiseerde versorging nodig wat ons dan bied in die eenheid. Burger sê hulle hoop dat die eenheid 'n vertroostende omgewing vir ouers en kinders sal wees, maar is ook 'n ruimte vir die kinders wat nie geliefdes het om hulle by te staan nie. Die kinders kan inkom en die ouers kan net 'n breek kry van daai verskriklike verantwoordelikheid. Ons is ook bewus van die feit dat baie van ons kinders gaan nie ouers hê nie. Kultureel word kinders nie altyd aanvaar in alle omgewings nie. En ons sal sulke kindertjies ook hê.